gaan oor Christus. Hy moet verheerlik word. Goeienaand. Christus. Dit is die gesalfde van God. Die Messias van God. Die profeet, die priester, die koning. Hy moet verheerlik word. Wonder jy ook hoe Paulus het reg gekry het om met soveel oorgawe in sy briewe te kon skryf? Wonder jy ook hoe dit vir hom moontlik was om nie net oor blydskap te skryf nie, maar dit intens te belewe terwyl hy in die gevangenis was? Wonder jy ook hoe dit vir hom moontlik was om perspektief te behou te midde van moedswillige en kwaadwillige medepredikers wat daarop uit was om die lewe vir hom bitter te maak? Hier is sy geheim. Filippense 1 vers 20 en 21. Dit is my vurige verlange en daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waardoor ek my hoef te skaam nie. Ek wil ook nou, soos nog altyd, met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. Dit is die geheim. Hy wil met alles in hom Christus verheerlik. Dit is die enigste doel van sy lewe. Selfs in die gevangenis neem hy hom voor en nou skryf hy dit aan ander mense dat hy niks sal doen waardoor hy hom hoef te skaam nie. Hy wil nie met skandelike gedrag die naam van Christus onteer nie. Inteendeel, hy wil met sy totale wese, sy hele lewe, Christus verheerlik. Hy beskryf dit in oordrewe, intense manier. Nie so terloops nie. Hy wil nie dit ook doen, saam met ander belangrike dinge nie. Nee, net dit. Dis sy vurige verlange, sy innige verwagting. Dit is waarvoor hy hom uitstrek. Soos iemand wat oor 'n hoë muur wil kyk, sy nek wil rek om te sien aan die ander kant. Hy rek sy nek, omdat hy iets verwag. Dieselfde woord word gebruik om te sê dat die skepping sug met verwagting op die bekendmaking wie die kinders van God is. Romeine 8. Paulus koppel hierdie verwagting direk aan hoop. Bybelse hoop wat sekerheid gee. Paulus rek sy nek omdat hy verwag dit wat hy wil sien sal gebeur. Hy is oortuig dat Christus verheerlik sal word in sy lewe. Hy span hom in, hy strek hom uit om dit te doen. Met volle vrymoedigheid, met alle vrymoedigheid sê hy, selfs al is hy in die tronk, met dapperheid, met durf. Sy hele wese span hy in. Sy hele tyd, soos in die verlede, ook in die Here, om Christus te verheerlik. Sy totale menswees, dit omspan sy lewe, sy tyd. Daar's niks en nooit waar dit nie vir hom die heel belangrikste is om Christus te verheerlik nie. In lewe en in sterwe. Is onlosmaaklik. Wie nou tot eer van Christus lewe, sal ook sterwe tot eer van Christus. Sjoe. Nou verstaan ek waarom goedjies en duitjies en daaitjies my nog so maklik laat onderkry in die lewe. Ek dink, nee, ek weet, my fokus en die doel van my lewe is nog te veel op myself gerig. Ek moet radikaal anders, totaal gefokus op Christus lewe. Goeienag.